in die wêreld gelewe het. Toe het dit ons lekker gegaan. Ons het 'n disco gehad. So julle kan weet waar was ons Vrydag en Saterdag aande. En ja, dit het lekker gegaan. Daai dinge is gedoen gewees. En nooit in seker 'n miljoen jaar het ek gedink dat ek in 'n kerk agter 'n bord gaan staan om musiek te doen nie. Soos pastoor Chris gesê het ander dag, ons is nou meer in die kerk as wat baie pastore is. En daai tyd was daar nooit nie so iets gewees nie. En ek moet sê, die Here het ons gedryf om hierdie ding te doen. En ek staan nou en dink, dit is maar ek sê, al daai goed is wat ek aan gedink het, wat ek wil sê, is uit. Want voordat pastoor nog gedink het om hierdie kursus te doen, doen daai ding, het die Here klaar daai ding in jou lewe ingedoen, ingedrink. En ek het sommer 'n paar, tesame met die wat ons die klank doen, kry ek sommer die geleentheid om met die ding in my hand te kan kom staan. Wat ek nooit in my lewe sou gedoen het nie. Miskien as ek daai tyd met die disco, so 11 uur in die aand, dan sal 'n ou miskien 'n mic gevat het en jy praat dan praat jy baie. Maar jy praat ook nie sens nie. So tot die dag wat ek hier gesit het en af my gevra is, asseblief, kom, sluit vir ons die diens af. Nou ek het alregtig aan bomskok gelei daai dag, want nooit sou ek 'n mikrofoon in my hand gevat het, op hier voor kom staan het, mense so in die gesig kan kyk en dan vir die honderde duisende wat daar vir ons kyk oor die media, en dan kom staan en gesels nie. Maar ek moet sê, die laaste tyd is dit net iets wat dit binne in. En ons sê dankie. Daar's dinge wat gebeur wat ons nou hard druk. Wat ek ook nou al vra, Here, hoekom werk dit nie nou uit nie? Dit is frustrerend. Jy voel of jou kop teen die muur stamp die hele tyd, want jy wil deur en daai deur is nie 'n deur nie, dis die muur. Maar ek dink dalk ek sien 'n deur. Maar nou toe ek daar staan, dis toe waar dit alles om my uitgegaan het. Sê die Here, moenie nou, wees dankbaar en kyk nou terug. Waar jy was, kyk waar jy is. So, my vrou. O ja, en sy word ouma. So die ding is gedoen. Die ding is gedoen. Ja, ek mind nie. Ek sien uit daarna. Ek wil net sê, of ek wil net sê, wanneer die Here in jou is, is dit vir jou moontlik om enige iets te doen. So staan vandag op. Dit wat jy graag wou doen, wat jy wil doen, staan op en doen dit. Nooit, dis nooit te laat. Ons is nou al op, okay, ons is nou nog nie so oud nie, maar ons is nou op 'n ouderdom en ons is besig om goed te doen. En dis groot goeder wat op die pad is. En ons sal na 'n paar weke gaan ons hier kom staan. En ons gaan kom getuig dat die Here dit vir ons gedoen het. Amen.